Ons reis steeds deur die psalms en skop die nuwe jaar af met psalm 64. My gebed vir hierdie nuwe jaar is dat die Heere jou deur sy lewende woord deur hierdie jaar tot hoër hoogtes en dieper dimensies sal neem in jou verhouding met hom en dat hierdie reis jou nader sal trek aan Jesus soos hy elke dag jou hart oorspoel met die lewende water van sy woord. Ons lees vandag psalm 64 vers 1 tot 5. Vir die musiekleier, 'n psalm van David. Hoor my stem, o God, in my klagte. Bewaar my lewe van die skrik van die vyand. Steek my weg vir die raad van die kwaadoeners, vir die gewoel van die werkers van ongeregtigheid, wat hulle tong skerp maak, soos 'n swaard, hulle pylrig, bitter woorde, om in skuilplekke na die opregte te skiet. Skielik skiet hulle hom en vrees nie. Hoor my stem, o God, in my klagte en bewaar my lewe vir die skrik van die vyand. Dit is so belangrik om David se woorde hier mooi te bestudeer, sodat ons kan verstaan hoe met skrik in ons lewe te werk te gaan, want dit is presies wat dit sê, dit is skrik. Het jy al gehoor dat mense of organisaties soms skrikbewind voer met hulle houding of optrede of selfs dreigemente om jou skade te berokken? Sekerlik wil ek en jy bevry word van alle vorme van skrik hier op aarde. En soos David hier bid, wil ek en jy in ons lewe bewaar word van skrik. David se openingswoorde sê, hoor my stem, o God, in my klagte. David bring dus 'n klag voor die Here en vra dat die Here hom sal bewaar en sal beskerm om te skrik. Jy sien, dit is wanneer ek en jy geskrik het, dat ons onwys optree. Dit is wanneer ek en jy die uitkoms van die vyandse dade bereken vanuit 'n plek van ongeloof in dit wat God kan doen. En jy soms voorkomend en impulsief optree voordat ons die Here gesoek het en hom gekonsulteer het en dan sake in ons eie hande geneem het en sodoende ons ongeloof gedemonstreer het. Filippense 4 vers 6 en 7 sê die volgende: Wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes in alles deur gebed en smeking met danksegging bekend word by God. En die vrede van God, wat alle verstand en denke te bowe gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Christus Jesus. Die tweede gedagte wat hier deur David verwoord word, is hierdie volgende woorde: Steek my weg vir die raad van die kwaadoeners, vir die gewoel van die werkers van ongeregtigheid. Daarom is my gebed, wanneer ek hierdie woorde lees, bewaar my van slegte raad en swak advies van die wêreld, wat my kan laat struikel en 'n duur prys laat betaal. Psalm 1 vers 1 tot 2 sê, Welgeluksalig is die man, wat nie wandel in die raad van die godlose, en nie staan op die weg van sondaars nie, en nie sit in die kring van spotters nie, maar sy behaag is in die wet van die Here en hy oordink sy wet dag en nag. My en jou raad en ons advies vir hierdie lewe moet grootliks uit sy woord sy oorsprong vind. En meer belangrik, moet ek en jy die Heilige Gees toelaat en elke dag vra om ons te lei en te leer in alle terreine van ons lewe om te leef en op te tree soos Jesus op aarde gedoen het, toe hy soos ek en jy in 'n menslike liggaam gewoon het. Johannes 14 vers 16 en ook vers 25 tot 27 sê die volgende: En ek sal die Vader bid en hy sal julle 'n ander trooster gee om by julle te bly tot in ewigheid. Dit het ek tot julle gespreek terwyl ek by julle bly. Maar die trooster, die Heilige Gees, wat die Vader in my naam sal stuur, hy sal julle alles leer en sal julle herinner aan alles wat ek julle gesê het. Vrede laat ek julle na. My vrede gee ek aan julle. Nie soos die wêreld gee, gee ek aan julle nie. Laat julle harte nie ontsteld word en bang wees nie. Hierdie woorde kom van Jesus, wat geweet het dat ek en jy in 'n wêreld sou leef waar ons omring sou word met swak advies en godlose mense. Steek my weg vir die raad van die kwaadoeners,
vir die gevoel van die werkers van ongerechtigheid, wat hulle tong skerp maak soos 'n swaard, hulle pylrig bitter woorde. Die derde gebed van vanoggend is hierdie gebed, beskerm my daarvan om deel te word van die donker realiteit, van mense wat hulle tonge geoefen het om lelik te praat en te skinder. Jakobus 3 vers 6 sê, die tong is ook 'n vuur, 'n wêreld vol ongeregtigheid, 'n deel van die liggaam wat die hele mens besmet. Dit steek die hele lewe, van geboorte af tot die dood toe, aan die brand. En self word dit uit die hel aan die brand gesteek. Psalm 52 vers 4 sê, jy wil 'n ander se ondergang bewerk, met jou vlijmskerp tong pleeg jy bedrog. Matteus 15:11 sê, nie wat uit die mond ingaan, maak die mens onrein nie, maar wat uit die mond uitgaan, dit maak die mens onrein. Here, help ons vandag met hierdie belangrike drie beginsels, wat Dawid so mooi vir ons voorhou. Gee dat ons altyd onder die vlerke van die Allerhoogste sal skuil, sodat U ons altyd sal bewaar van skrik. Gee dat ons U woord sal bewaar vir die riglyn vir ons lewe, en nie ons ore sal uitleen vir die goddelose nie. Bewaar ons tong om nie te sondig nie, en beskerm ons van ander se tonge wat ons beswadder en seermaak. Mag hierdie woorde vanuit Psalm 64 vandag jou hart motiveer en inspireer. Tot 'n volgende keer. Shalom.